Goeienaand, Basileia gemeente en allemaal van jullie wat samen met ons reis. Baie welkom bij ons aankursus wat gaan oor die boek Jakobus, die brief vir die 21ste eeuw. En dit is werkelijk een brief wat vir ons riglyne wil gee oor wat God van ons verwacht in midde van moeilike, onstuimige tye waar binnen ons onszelf bevind. En vandag gaan ons kyk na Jakobus 1 vanaf vers 13 tot en met vers 18. Jakobus 1 vers 13 tot vers 18. En die thema van vandag is, moet nie God blameer vir jou eie foute nie. Moet nie God blameer vir jou eie foute nie. Om ander mense te blameer, is rarig nie een nieuwe saak nie. Ek dink dit is een van die siektes van ons dag. En dit is blame shifting. Om dit wat ek verkeerd gedoen het, of dit wat ek nie reg gedoen het nie, die verantwoordelikheid daarvan te skuif na iemand anders. En ons sien dit in die volwassen wereld, ons sien dit in ons persoonlijke wereld, ons sien dit vooral in die levens van mensen wat werk, en ons sien dit baie duidelijk ook in die leven van ons jong mensen en ons kinders vandaag. Mensen wil nie meer verantwoordelijkheid vat vir dit wat hulle verkeerd gedoen het nie, of vir dit wat hulle reg gedoen het nie. So baie makkelijk is dit wat ons reg gedoen het, lekker om die verantwoordelijkheid voor te vat, maar die verkeerde wil ons nie doen nie. En ons speel allemaal in een mindere of in een meerdere mate die speelietjie van om die blaam te skuif na iemand anders. Dit sien ons al reeds in die paradijsverhaal. Daar heel in die begin, toe God na Adam en Eva toe gekom het en hulle gesoek het, nadat hulle oortree het en gedoen het wat hulle nie moes gedoen het nie, kom skuif Eva die blaam af na die slang. Die man skuif die blaam af na Eva. En God sê, niemand kan die blaam skuif na niemand toe nie, elkeen vat verantwoordelijkheid vir sy eie optrede en vir sy eie dade. So dit begin al heel vroeg in die mense lewe. Ons blameer vandag nog steeds aan mekaar. Aan die einde van die dag, as ons kyk hier na Jakobus 1 en waar het handel oor versoekings en dit wat ek en jy verkeerd doen deurdat ons toegee aan daardie versoekings, moet ons eventueel die mens in die spieël hanteer. As ek dink aan dominee Marius se aantreks waar het gaan oor selfvergifnis, dan dink ek loop hierdie twee soos twee handskoene saam met mekaar. Ons moet verantwoordelikheid vat vir die persoon in die spieël se optrede. En die persoon in die spieël is niemand anders nie as ek en jy. Ons moet die waarheid rondom ons optrede aanvaar, ons moet die waarheid rondom dit vat en ons moet daardoor groei. As ons dit nie sou doen nie, is die kans dat ons kan groei baie skraal en baie klein. Daarom wil die woord van die Here ons so een mooi leer aangaande om verantwoordelikheid te vat. Ons het vir mekaar gesê dat die kernvers van Jakobus, die klein boekie wat geskryf is deur die broer van Jesus, vind ons waarskynlik in 1 vers 19. Wees altyd gou om te luister. Nie te gauw om te praat nie, en nie te gauw om kwaad te word nie. As jy kwaad is, kan jy nie doen wat God wil hê nie. Dit lyk vir ons na die hart wat hierdie boek van praat. Dit praat oor die praktyk van elke dag se Christen wees. Geskryf aan Joodse Christene, wat verspreid was in die destydse bekende wêreld, arme mense, en mense wat vervolg is, en mense wat werklik geestelik gesukkel het. Kom ek lees vir jou hierdie paar verse saam vandag in Jakobus 1 vanaf vers 13 tot vers 18. Ons lees dit in die nuwe lewende vertaling. Wanneer iemand iets verkeerds wil doen, moet hy nie sê, God verlei my nie. Ons weet, ons God kan nie verlei word om verkeerd te doen nie, en hy verlei ook niemand nie. Ons eie sondige begeertes beproef ons, sleep ons saam en verlei ons. As ons sondige begeertes eers bevrug geraak het, is sonde die babietjie wat gebore word. Ek dink nie ons kan dit duideliker vir mekaar sê, amper as wat dit hier in die Bybel vir ons geskryf is. En ons gaan eintlik vanaand net 'n bietjie reflekteer op hierdie verse. En so 'n bietjie ons eie lewe ondersoek, maar duideliker kan dit nie hier staan nie. As 'n sondige begeerte eers bevrug geraak het, dan bring hierdie sonde 'n babietjie voort wat gebore word. En as hierdie babietjie kans kry om volwasse te word, gee dit geboorte aan die dood.
Moet dis nie mislei word nie, my geliefde broers en sisters. Van bo af kom net goeie, ja, volmaakte gawes, geskenke. Hulle kom van die Vader wat die hemeligte geskep het. Anders as die hemeligte staan hy onbeweeglik vas. Selfs sy skaduwee verskuif nie, soos hulle sin nie. Omdat God so besluit het, het hy ons deur sy woord wat waar is, as sy kinders verwek en gebore laat word. So het gekom dat ons die keur van sy hele skepping is. Wat 'n pragtige gedeelte om vanaand sommer net van naderby te bekyk, maar ook waarin daar 'n klompie baie prominente en baie seker waarhede in vervat is vir my en vir jou. Hierdie gedeelte handel oor versoekings. En dit weet ons maar te goed. Versoekings is deel van 'n mens se lewe. Wat dit is, hoe om dit hanteer en hoe dat ek dit kan oorwin. Ek dink ons kry in die paradysverhaal sekerlik een van die heel eerste versoekings wat 'n mens kry. Dit is 'n versoeking wat te doen gehad het met mag. 'n versoeking wat te doen gehad het met as jy dit sou doen, sou jy in dieselfde posisie wees as wat God is. En onthou, dit is presies wat die Satan wou doen. Hy het God eintlik uitgedaag en toe sy die hemel uitgewerp. Hy wou eintlik op 'n gelyke voet met God funksioneer. En God het dit nie toegelaat nie. En nou kom hy met daardie leen na Adam en na Eva toe en hy versoek hulle en hulle val daarvoor en vanaf daardie oomblik is die ganse mensdom reg om die aarde is deurspek met die feit van erfsonde. En mens sien in die Bybel talle sulke versoekings. Ons kry vir Jakob waar hy in so 'n versoeking beland. Die mense Josef se broers beland in 'n erge versoeking om hom skade te berokken. Saul beland in erge versoekings. Samson beland in erge versoekings. Gideon beland in 'n versoeking. Moses beland in 'n versoeking om verkeerd op te tree toe God vir hom sê om die rots te praat. Beland hy in 'n versoeking. Dis nou maar net om 'n paar van hulle vir jou te noem. Ek dink die Bybel is deurspek van die realiteit van 'n versoeking. En as ons die Bybel sou toemaak en ons sit hom net daar neer, dan kan ons vir onsself sê die lewe is deurspek met versoekings. Dit beland op my en jou pad en 'n versoeking is daardie element wat op my en jou pad beland om ons 'n verkeerde besluit te laat neem. 'n verkeerde besluit te laat neem. Hebreërs 4 sê 'n baie interessante ding. Ek lees jou vers 15. Hierdie hoofpriester van ons, en dit is nou Jesus Christus, kan ten volle met ons swakhede saamvoel, want hy is in elke opsig op dieselfde manier as ons versoek. Maar hy het nie voor die sonde geswak nie. Deur Jesus is ook versoek. En hy het ook in situasies beland waar hy buite die wil van sy Vader kon optree. Maar so duidelik sê die woord van ons, maar hy het nie voor die sonde geswyg nie. Hy het nie 'n verkeerde besluit geneem in sy lewe nie. Versoekings is altyd daar en versoekings is daar vir ons almal. Ek dink een van die grootste gevare in terme van versoekings is dat ons 'n lysie in ons lewens het. Elkeen van ons het 'n lysie. En daardie lysie beslaan 'n paar elemente of 'n paar versoekings, wat ek as het ware sê ons daar wil neerskryf en sê, dit is 'n versoeking. En as iets buite daai raamwerk val, dan sien ons dit nie as 'n versoeking nie. En ek dink daar maak ons 'n radikale fout. Daar's baie meer versoekings in die Bybel, en wat vir ons beskryf word, waar ons buite die wil van God kan optree, as wat ek en jy op ons lysie, wat typerend is, vir onsself kan neerskrywe. Ek dink maar net veral hier aan verhoudings en ek dink aan die seksuele en ek dink aan finansies of geld en daar binne funksioneer baie van ons se area van versoeking. Maar as ek kyk na die Bybel, dan dink ek heel dikwels en heel gou het die omvang van 'n versoeking baie wyer gestrek as maar net dit wat ek en jy op ons lysie wil skryf. So kom ons laat Heilige Gees toe. Ons wil net vanaand met ons oor die saak van versoekings te praat. Versoekings is daar dus vir almal. En nou begin Jakobus en hy sê so duidelik, God sal van sy kant af nooit vir my en vir jou in 'n posisie plaas waar ons bewustelik kan sondig nie. Hy sal dit nie doen.
En dit is hoe Jacobus in hoofdstuk 1 dit mee begin. En dit is de waarheid wat ek en jy vandag moet omarm en wat ons moet vat. Wanneer daar een versoeking op ons pad komt, wat voor ons die moontlikheid oopmaak om sonde te kan doen, dan moet ons weet, het is niet door God geïnitieer om daardoor my en jou te laat struikel, te laat val en om sonde te doen in ons levens nie. Jacobus sê, ons kan daarom niet vir God blameer as ek en jy een verkeerde keuze of een verkeerde besluit gemaakt nie. God is nooit die bron van my en jou verkeerde besluiten nie, sodat ons om kan blameer as ek en jy een verkeerde besluit zou nemen. Ons zou dit graag wil doen. Kom, ons gaan nog een stapje verder. Ek denk Jacobus wil sê, dat niemand anders is ooit die bron van my en jou verkeerde of sondige besluiten, sodat ons hulle nie kan blameer. Ons kan het nie van God sê nie, ons kan het ook nie van ander mense sê nie. Indien ek hierdie stelling nie omarm nie, indien ek het nie wil aanvaar nie, indien ek vanavond nie hoor nie, indien ek nie die waarheid hiervan wil insien nie, dan gaan ons de blame game speel die hele tijd. Dan gaan ons die blameer speletjie speel, voortdurend met mense om ons. En dan sê Jacobus, ons moet nie eers dink om daar die route te volgen. So duidelijk, dit is die deur waarmee hy as het ware in die huis val. Hy draai die doekies om nie, hy steek nie die waarheid weg nie, ek en jy hoef het nie te ontdek nie, hy sê dit pront uit, hy sê dit voorop, dat ek en jy nie daaraan hoef te twyfel nie. Ons moet nie met God een blameerspeletjie speel. Ons moet nie met mense om ons daar die blameerspeletjie speel nie. Dit is absoluut nie waar nie. Kom, ek lees weer vir jou vers 13 tot vers 15-16. En dan reflecteer ons het een paar oomblikke weer op daar die paar verse. En dan vers 16 sê hy so duidelijk na hy oor het gepraat en sê hy, moet nie jouself om die bos lei nie. Moet dus nie mislei word, jy moet nie dink dat dit wat sleg is en die verkeerde besluit wat ek en jy geneem het, nou van God afkom nie. Kom, wat sê hy? Kom, ons lees het deel met mekaar saam. Ons weet mos, dat God kan nie verlei word om verkeerd te doen nie. Daarom sê hy het ook nie met ons doen nie. Hy verlei ook niemand nie. Hy plaas nie my en jou in een situasie waar hy wil hê dat ons bewustelik die verkeerde moet besluit en die verkeerde moet doen nie. Ons eie sondige begeertes beproef ons. Met ander woorde, hierdie verkeerde besluit, hierdie verkeerde keuse kom van binnen af. Dit kom nie van buiten af nie. Dit kom van wie ons sondige natuur wat hier binnen ons is. En as daar dan nog iewers in ons leven, incident of een gebeurtenis is, wat aan hierdie ding vasthak en daarin vastklou. Ons wil as het ware sê, die Satan kry sy klauwe in, by my en met jou as gevolg van wat met ons in ons levens gebeur het. As dit nog soveel te sê waar is, dan sê hy, ons eie sondige begeertes beproef ons. Met ander woorde, die Bybel wil sê, ek en jy het elkeen as individu sekere areas waar ons rarig kwetsbaar is vir versoekings. En dit staan in die skrifgedeelte, ons eie sondige begeertes beproef ons. En my sondige begeertes en jou sondige begeertes is nie noodwendig dieselfde nie. En daarom ken die vijand ook my en jou swakpunte. Die vijand weet waar is ek en jy kwetsbaar. Die vijand weet waar kan ons beproef word as het ware om het so te stel. Dan sê hy, hierdie eie sondige begeertes van ons, sleep ons saam en verlei ons. En as ons dan een besluit neem, om aan hierdie sondige begeertes van ons toe te gee, hy sê, dan bevrug ons dit. Dan bevrug ons dit. En nou het hy die metafoor van een babiekie. En wanneer daar bevrugting plaas van ontwikkel hierdie babiekie, nou sê hy, wanneer ek en jy aan hierdie sondige begeerte toegee, dan word hy bevrug. Daai ding binnen in my en jou, wat geneig is tot die kwaad, wat die verkeerde wil doen, wat een sondige leefstijl of een levenskeuze wil maak, dit word bevrug en dan begin hy te groei. Dan word hy een groter mag en een groter werklikheid en een groter sienbaarheid in my en jou leven. En uiteindelik sê hy, lei hier die ding tot die dood. En dit is een metafoor. Hy wil eindelijk sê, soos wat hy babieke ontwikkel en groei, so ontwikkel daar die sondige begeerte in ons, en hy word groter en hy word gevoed, en hy domineer en lei eindelijk ons levens, en uiteindelik veroorzaak hy dood. Dood in onsself, dood in verhoudings, dood in situasie,
dood in die lewe, waarin ek en jy veronderstel is om elke dag te lewe. Daar die sondige begeertes, wat bevrug word, het een doel voor oë, gesien van die Satanse kant af, en dit is om my en jou geestelik dood te maak. Selfs baie keer maak het mense fysisk dood. Daar is interessant twee woorde. In Jakobus 1 in die begin word geskrywe oor die woordjie dokimos. En dit beteken ons geloof word getoets. En dan kry ons ook die woord parasmos. Parasmos. Dit is die woordjie wat wil sê, dis 'n versoeking om sonde te doen. En dit is die woordjie wat hier gebruik word in vers 13 tot vers 15, terwyl dokimos gebruik word in 1 vers 3. Wat beteken dit? Jakobus wil sê, God toets ons, sodat ons geestelik volwassen kan word. Die Satan versoek ons, om ons te kan vernietig. God toets ons, die Satan versoek ons, om ons te vernietig. God toets ons, sodat ons geestelik kan groei, die Satan versoek ons, sodat ons kan sterf, uiteindelik aan die einde van die dag. En, baie interessant, dieselfde situasie kan een toets wees en een versoeking, afhangende van die keuse wat ek en jy maak, en nie een van hierdie twee wesens, God aan die een kant en Satan aan die ander kant, kan blameer word vir die keuses en die besluite wat ek en jy maak nie. Ons kan dit nie doen nie. As ek daar die geestelike toetslag en ek groei geestelik, dan is God opgewonde en trots oor my en oor jou. As ek in die selfde situasie een verkeerde besluit neem, en ek val voor die versoeking, dan kan het lei tot een geboorte van my sondige begeertes binnen my, wat eventueel kan lei tot die dood. Bijvoorbeeld, die keuses wat ek en jy het oefen in een siekte situasie, ons kan of kies om daardoor geestelik te groei, of ons kan kies dat die situasie ons van God verwyder. Dan slaag ek nie die toets nie en val ek in die versoeking. Een werksverlies kan so'n situasie wees, waar ek of my vertrouwe in God laat groei, of waar ek opstandig kan raak teenoor die situasie, en dan struikel ek en inval ek, en dit kan vir my een probleem veroorsaak. Om bijvoorbeeld rond te swerf op die internet, kan vir my en jou een groot toets wees, kan vir ons een beproeving wees, of het kan vir ons een versoeking wees. So baie belangrik, Jakobus wil sê, dit is wat in die lewe gebeur. Dis wat in die lewe gebeur. Ons eie sondige begeertes trek ons in, en dan kan dit 'n toets wees, om te sien of gaan ek staan, vaststaan, en nee sê, en bly by God se woord, en dan groei ek daardeur geestelik, of ek geef hierdie sondige begeerte in my kos, waarvan die geboorte plaas, die babietjie groei, wat uiteindelik lei tot 'n geestelike dood in my of in jou lewe. Vers 14 sê, gebruik een beeld. Die woord wat daar gebruik word, is een beeld van visvang. Dis soos om een vis in een net te vang, en om in te katrol en om nader te bring. Of een vis aan een hoek te vang, en dan daar die vis in te katrol. Dis precies wat hy wil sê in vers 14. Ons byt aan ons eie hoek, baie maal, in ons levens. En hy sê, een sondige begeerte is soos een hoek wat uitgegooi word. En dan byt ons daaraan. En dan word ons ingekatrol deur ons eie sondige begeertes, wat eventueel dan kan lei tot die dood. Sonde maak dood. Ek dink dis wanneer mense self op 'n veldpaadjie bevind, en jy ry nie, is nie attent op jou omgewing, jy kan jy baie maklik onverwags op 'n slang afkom. En dan is jy in groot moeilikheid, want hy is gevaarlik. Ek dink Jakobus wil in hoofstuk 1 vir my en vir jou sê, ons moet bewustelik en attent leef oor die keuses en die situasies, die omstandighede, waarbinne ek en jy onsself bevind. Ons kan in 'n oomblik, John Maxwell sê, we all live one step from disaster. Ons kan in een oomblik toegee aan daar die hoek wat vir ons uitgegooi is, van daar die sondige begeertes wat aanhak in my en jou lewe, en ons kan 'n verkeerde besluit neem, en 'n verkeerde ding kan gebore word in ons lewens, wat eventueel vir ons baie slegte vrugte kan oplewer in ons lewens. En ek dink, daar is min van ons, wat nie 'n getuienis iewers het, van so'n situasie en so'n omstandigheid
in ons levens nie. Wees dus attent. Moet niet afwezig wees nie. Moet niet volstrijdspolitiek toepas nie. Moet niet met toe oor in een situatie ingaan nie. Lewe bewustelijk. Jacobus wil sê, as een volk van die feit dat ons die sondige begeertes in ons hart het, as kinders van die Here, moet ons hier rondspeel met sonde. En hierdie sonde gaan baie verder als net die lysie wat ek en jy kan maak. Daarom laat Heilige Geest toe, om vir jou vandag te oortuig en te sê, wat is die dinge in my en in jou leven, wat daartoe kan aanleiding gee, dat ons toegee aan sondige begeertes. Die Bijbel waarsku ons, reg oor die wereld, maak nie saak wie jy is, waar jy is, waar jy jouself bevind, wat omstandighede jy is nie. Die Bijbel waarsku ons, ons is allemaal sondaars, en ons is allemaal geneig tot die kwaad. Daarom is ons so vatbaar vir die versoeking. En daarom wil Jacobus vir ons hier waarsku, en hy wil die proces vir ons beskryf, en hy wil vir ons sê, lewe attent, moenie God blameer nie, vat volle verantwoordelijkheid vir die keuses en die besluit wat jy maak, want hy weet, die krisis is in my en jou hart. Die krisis is binnen ons. Ons is elkeen verantwoordelijk daarvoor. Oor alle grense heen, mans, vrouwens, kinders, bejaarde mense, allemaal. En dan, Godse antwoord, is sy seun Jesus Christus. Ons moet dit maar net weet. As ek en jy voel, ons is vastgevang in hierdie innerlijke strijd, as het vir my en jou voel, ons is vastgevang in hierdie sondige begeertes, dan wil die woord van die Here vir ons leer, dat die kracht, die bloed van ons Here Jesus Christus, reinig ons, was ons skoon, bekrachtig ons, en plaas ons op een pad van oorwinning. Het is so belangrijk dat ons het sal weet. Ons is allemaal gebroken. Allemaal van ons is stikkend. Allemaal van ons struikel by kere. Allemaal van ons val by keer. Allemaal van ons maak somtijds een verkeerde besluit en maak daardoor een fout. En as jy voel jy het hulp nodig, dan wil die woord van die Here vandag vir jou sê, kom na hom toe. Erken dit, die goeie nuus is, Godse deur staan vir ons as sy kinders altyd wawyd oop. Kom in, dan kan hy ons was, reinig, skoon maak, bekrachtig, deur die bloed van ons Here Jesus Christus, zodat ons kan lewe, een lewe van totale oorwinning. Vers 17 en 18, as ons het lees, dan wil ek dit kortlik so saamvat om te sê, Jacobus wil sê, goeie gawes kom van God af. Nie die slechte nie, nie die slechte nie, die goeie gawes kom van God af. Ons is die eersteling van sy oes. Wat betekent dit? In die laaste gedeelte van vers 18, vers 19, vers 18, wat vir my en vir jou kom sê, ons is eindelijk sy voorbeelde aan die wereld van mense wat in oorwinning lewe. En dit is Godse hart, dit is Godse plan. Net hy alleen kan ons reinig. Net hy alleen kan ons skoon maak. Net hy alleen kan ons in hierdie lewe bekrachtig, zodat ons een leven van oorwinning kan leven. Ek het sommer toe ek hierdie weer voorbereid gedink aan een plaasdam, wat ek eendag by gestaan het, is een mentdam. En onderin was daar baie vuil goed in die dam, en daar boven het daar water ingeloop. En toe is die buitenkraan opgedraai, en soos wat die vars water ingeloop het, kon die vuil water onderkant uitloop. En as het lang genoeg plaasvind, dan is die plaasdamse vloer eventueel skoon gewas, is al die vuil water uit, en word die plaasdam volgemaak met skoon vars water. En dit is precies wat met ons gebeur in ons geestelike lewens. Kom ons draai die kraan oop, kom ons vraag vir Heilige Gees, spoel nieuwe vars, goddelike water in ons lewens, en was ons skoon, reinig ons, bekrachtig ons, zodat ons een lewe van oorwinning kan lewe. Was ons skoon, spoel hy ou slegte water uit ons lewens uit, zodat ons nie sal swig voor versoekings, dat ons nie die sondige begeertes binnen ons levens sal kos gee nie, maar zodat ek en jy in oorwinning kan lewe. Ons lewe in een wereld vandag, wat daar om elke hoek in draai, is daar versoekings wat vir my en jou lê en wag. God wil hê dat ons die regte keuse moet maak, zodat ons geestelik kan groei. Die Satan wil hê dat ek en jy aan ons sondige begeertes moet toegee, dat ons het moet kos gee, het geboorte moet laat kry, zodat die wensie in ons levens kan vernietig, en ons levens kan beskadig. Wat gaan ek en jy doen? Dat is een mooi beeld, een metafoor wat ons kan gebruik van om te sê, kom, ons laat toe dat die Heilige Gees ons inspan saam
met die Heere Jesus Christus. Wat betekent het in die oude dae, as hulle perkarretjie gehad het, of as hulle 'n ossewa gehad het, dan het hulle die osse ingespan, twee by mekaar, perkarretjie, twee perre by mekaar, en dan word die een ingespan saam met die ander ene, en dat is die juk wat hulle twee verbind aan mekaar. En dis daar die metafoor wat ons vandag kan gebruik, wat Jakobus vir my en vir jou wil kom sê, laat toe, dat ek en jy die Heilige Gees ingespan word, waarvan ons mede persoon wat saam met ons trek, en in diezelfde juk trek, niemand anders is as die Heere Jesus Christus self. Nou, hy verstaan ons versoekings, hy weet wat het beteken, maar hy het nooit gesondig nie. En as ek en jy ingespan word saam met hom, is die kanse dat ons sonde kan doen, soveel kleiner en soveel skraler. Dis 'n beeld, dis 'n mooi metafoor, wat ons vandag kan gebruik vir my en vir jou. So is Jakobus 'n praktiese riglyn vir ons. Moenie God beskuldig vir die foute wat ek en jy maak nie. Ons moet dit nie doen nie. Hy is die een wat daar is om ons geloof te toets, sodat ons daarin kan volhard en kan groei. 'N versoeking is daar dat ons 'n verkeerde besluit kan neem, verkeerde keuse kan maak, waarvan die Satan baie keer die outeur is. Maar ek en jy moet volle verantwoordelikheid vat. Ons kan nie God blameer nie, ons kan nie hom blameer nie. Ons staan volledig pa vir die keuses en die besluite wat ons maak. Laat jou inspan, laat Heilige Gees jou skoon was en bekragtig deur die bloed van Jesus. Laat jou inspan saam met die Here Jesus, sodat ek en jy 'n lewe van oorwinning kan lewe. Shalom, vrede vir jou. Mag die God se genade en sy liefde en die kragtige werking van Heilige Gees ook in hierdie volgende tyd in jou lewe ervaar en beleef. Groet jou in Jesus se naam. Amen.